Geliefdes, goeiedag. Dit is wonderlik dat ons so saam kan kuier weer vandag om die woord van die Here. Julle ken die storie van die barmhartige Samaritaan waar iemand aangeval is deur diewense, deur diewe en geleë langs die pad. In Lukas 10 lees ons hiervan. Hy het na hom gegaan, die Samaritaan en sy wonde met olie en wyn behandel. Hy het hulle verbind en toe op sy donkie rydier gehelp en hom herberg toegeneem en daarom verder versorg. Die volgende dag haal hy twee muntstuk uit en gee dit aan die eienaar van die herberg en sê: "Sorg vir hom en as dit meer kos sal ek vir hom nog meer betal wanneer ek weer hier langs kom." Jesus is ons familie en ons is sy naaste en hy het compassion met ons sien die folder se en Heilige Gees het iewers moet sit. Jesus op sy troon en hy het sy troon kom verlaat om in hierdie familiestorie my en jou deel te maak en te sy lewe te kom gee. Ons begeer 'n lewe sonder onderbrekings. Maar 'n lewe word jyste die hele tyd onderbreek. Elke nou en dan is daar net 'n onderbreking wat maak dat jy nie kan gewoon fokus op dit wat jy wil op fokus nie. Maar Jesus het toegelaat dat hy onderbreek word met ons om ons te kom hul want hy was die uiteindelike barmhartige Samaritaan. Oor hierdie onderbrekings gebeur wel 'n ding dat Die lewe dink ek gebeur meeste van die tyd wanneer jy onderbreek word. Ek het soveel verhale van my kindertjies waar wanneer ek besig is om belangrike werk vir die Here te doen, dan kom een in en onderbreek en eintlik het my naaste naaste dan my liefde en aandag nodig. Om aandag te skenk aan die om jou, die naaste wat regtig nodig het om jou liefde en Jesus se innige megevoel deur jou te hê is 'n ding. Ons het regtig Jesus nodig om dit te doen. Ek onthou wat Trevor gesê het gesê, I'm one beggar showing another beggar a way to find food. Want meer kere as nie kry ek dit nie reg om te stop vir die een wat my onderbreek nie. Ek is reaktief ieders proaktief. As ek by verkeerslig kom en iemand vra al iets, dan seker reaktief besig om nie aandag te skenk nie. Terwyl ek weet as ek proaktief voorbereid is vir onderbrekings, dan sit ek 'n sak appels in my kar en ek wag vir 'n onderbreking. Maar wie is die persone wat wat ons liefste en naaste is? Dis mense wat binne ons grense is in binne ons onderskeiding. Die Samaritaan kom en hy weet hy moet onderskei hoe om te help die naaste aan hom. Hy laai hom op sy donkie. Hy het die onderskeiding gehad om te kyk. Hy het 'n donkie, hy het wyn, hy het geld en hy's meer as bereid om te uit te deel met sy innige gevoel wat hom beweeg het om sy naaste te help. En help hom met alles. Die Samaritaan help met alles. Jesus natuurlik het vir ons nog 100 keer meer gedoen as wat ons self kan doen. As dit ons self nodig gehad het. Maar Jesus leer ons om belonde te vir die naaste aan ons om onderskeiding te hê wat is binne my vermoë om iemand anders te help. Om te onderskeiding te leer beoefen. Daar was 'n Lewiet en 'n priester Niks het hulle beweeg om iets te doen nie. Hulle was net besig met hulle self. Hulle kyk, maar hulle sien nie. Inteendeel, hulle kyk en hulle vermy want hulle kan nie meer beweeg word met in 'n gemeegevoel nie. Maar Jesus gee vir my en jou 'n wonderlike voorbeeld hoe hy in die diepste beweeg is deur meegevoel. Gedurende Jesus se lewe het hy saam met sy groot familie geleef baie naalse baie interaksie met baie mense 'n houtwerker wat 'n besigheid moes doen. Hy het gewerk, moeg, honger geword, rekeninge, belasting, tiendes en vir die regering hulle goed gee. Sy vind Lazarus was dood en sy eie oudse Paul Josef. Hy was gejaag deur Jode, gearresteer, reggestel, gekruisig. Hy het alles ervaar. Intenseite van dit verstaan hy. En te midde van dit en as gevolg van dit, verstaan hy ons tekortkominge en hartseer en hy leef ons in. Hy het kom inleef. Hy het baie boeties gehad en baie familie met verskillende persoonlikhede, elkeen uniek. En Jesus het kom om en begryp. Hy het elkeen gesien en hy sien jou en hy sien my en op 'n manier in die krag van hierdie sien gebeur dit dat ons Jesus kan beleef. Ons weet Jesus is ons ultimate boetie, ons ultimate die vader in die hemel, ons ouer broer wat weet wie jy is. Hy ken jou persoonlikheid en hy nooi jou in. Hy het kom stop vir jou. Ek wil Wanneer jou gesin dit onderbreking van jou nodig. Wie moet jy sien? En hoe kan jy die krag by Jesus kry om te kom voltap en ander om jou jou naaste lief te hê, nie jouself nie. Kom ons bid. Jesus, U stop vir ons. U leer ons om te stop en U leer ons om in te tree in die lewe van ander. Hou ons styf vas om dit te kan doen. Amen in Amen.